Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Comrades is die wêreld se oudste en grootste ultramaraton en strek oor ongeveer 88 km tussen Durban en Pietermaritzburg in Suid-Afrika. Heartbreak Hill is 'n bekende styl 800 meter afdraande, gevolg deur 'n onmiddellike klim kort na Hillcrest met ongeveer 54 km nog oor tot die einde. Hierdie gedeelte is bekend daarvoor dat dit hardlopers se ritme en geesdrif breek, wat dikwels as een van die moeilikste, alhoewel korter uitdagings op die roete beskou word. Om vir God te lewe is soos 'n maraton. Dit verg dissipline en vasberadenheid. Paulus sê in 1 Korintiërs 9 vers 25: "En elkeen wat aan 'n wedstryd deelneem, onthou hom in alles. Hulle nogal om 'n verwelklike krans te ontvang, maar ons 'n onverwelklike." Miskien luister jy vandag na hierdie boodskap en jy het goed gevaar in hierdie lewenswedloop. Jy het altyd opgedaag, tyd saam met God deurgebring en sy woord gehoorsaam. Die vreugde was daar. Die passie wat jy gehad het was eg en die vrug van jou geloof was sigbaar. Maar toe gebeur daar iets. Miskien was dit 'n mislukking, 'n verhouding wat uitmekaar uitgeval het, 'n skielike slegte diagnose of miskien iemand se woorde. En wat eens vuur in jou gees was, is heeltemal uitgeblus. Jy glo nog steeds, maar het opgehou om die lewenswedloop te hardloop. Jy voel verward, moeg en miskien selfs gediskwalifiseer. Die lewe het jou 'n harde hou toegedien. En in plaas daarvan om hierdie lewenswedloop voluit te hardloop, sit jy nou op die kantlyn en probeer net om asem te skep. As dit jy is, onthou vandag, God het nie sy gedagtes teenoor jou verander nie. Daardie pynlike hou wat die lewe jou toegedoen het, het nie van hom af gekom nie. Die verwarring wat jy op hierdie oomblik ervaar, is nie sy stem nie. Hy moedig jou vandag aan om weer op te staan. Maak vandag dit die dag waar jy jouself afstof. Maak dit die dag waar jy ophou om die oomblik toe die lewe jou 'n harde hou toegedoen het, oor en oor in jou gedagtes herspeel en begin om weer op die wenstreep te fokus. Miskien moet jy vergewe of dalk laat gaan, of eenvoudig net jou hande in oorgawe oplig en God vra om jou voete te stabiliseer. Jy is nie uit die wedloop gediskwalifiseer nie. Die wedloop is ook nog nie verby nie. Jy moet net weer begin hardloop. Here, ek dank U vir hierdie nuwe dag en vir die wedloop van die lewe wat U voor my gestel het. Gee my die krag en uithou vermoë om aan te hou hardloop, selfs wanneer ek moeg is of beproewinge in die gesig staar. In Jesus naam bid ek dit.